Goeiemorgen, het is lekker saam met julle in hierdie eredienst. Alfred Kusser het iewers geskryf, "Nature has let us down. God seems to lift the receiver of the hook, and time is running out. The world is in a mess." As ons plan het werk hy duidelik nie. Ons het echter Esegiël 37, een visioen wat God vir sy profeet gee om vir die wereld te sê, ek het 'n plan. Selfs in 'n wereld wat op die oog af lyk of dit in 'n gemors is, het God nog 'n plan. Die waarheid is dat chaos nie heers nie, maar wel God. God het 'n verlossingsplan vir die wereld. Dit is die profesie van Esegiël 37, wat in vervulling kom in Jesus' opstanding in die tuin. Esegiël profeteer in vers 12 tot 14, die Heere sê, "Ek sal vir julle nuwe krag gee. Julle sal weer opstaan. Julle dooie bene sal weer lewe, my kinders. Ek sal julle na julle land Israel toe terugvat. As ek weer vir julle lewe gee, sal julle weet, ek is die Here. Ek sal vir julle krag gee, dan sal julle lewe. Julle sal weet dat ek julle lewendig gemaak het." Vriende, dis die plan wat die Here het. Hy gee sy gees, sy lewegewende gees. Dis nie sommer net optimisme wat my dit laat sê, of een of ander geestelike bruising, of 'n opportunistiese opleving nie. Nee, die Here gee homself. Dit is die versekering wat ons in die grendeltyd van COVID-19 het. Die Here gee homself. Hy maak 'n plan en gee lewe, want hy kan. Hy gee homself, want hy wil. Gelowiges weet dit. Die Here gee homself vrywillig sodat ons kan lewe. God is in beheer. Al lyk alles verkeerd. Die sukses van God se plan is natuurlik heel anders as wat ons vandag as sukses sien. Ek het 'n gediggie wat jou daar kan help om God se plan te verstaan. "He was a flop at 33. His whole career was one of failure and loss. But the one thing that was so distressful is he could have been successful, but instead of climbing the success ladder, he climbed the cross." Dis nou 2 weke voor ons Paassondag gedenk, en die Here bevestig weer sy plan aan ons met die wereld in die visioen van Esegiël 37. In die tekst bevind ons ons so 600 jaar voor Christus' opstanding, en God is al reeds besig om leidrade van sy plan te gee, om vir ons te laat dink dat sy seun gaan opstaan. Geliefdes, ons moet oop oë lewe vir God se leidrade. Dit is wat ons lewe moet bepaal. Die bekende Tony Compello het oor die Here se plan gesê, "My broers en susters, dit was Vrydag en Jesus is aan die kruis vasgespijker. Maar moenie bekommerd wees nie, Sondag is aan die kom." Dit was Vrydag en Jesus se disippels en sy ma en die vroue om die kruis het gehuil. Maar dit was Vrydag. Sondag was aan die kom. Dit is vandag Vrydag van COVID-19, en skeptiese mense kyk na die wêreld en sê, "Ons het nie meer krag oor nie. Ons is moeg, moedeloos en bang. Ons gaan dood." Maar wat hulle nie besef nie, is dat vandag nog maar Vrydag is. Paassondag is aan die kom. Geliefdes, gelowiges is Paassondag mense.
Ons verstaan nie alles. Ons is paasondig mense wat nog in goeie vrydag lewe. Ons het nie antwoorde nie, maar ons weet een ding oor dit alles. God het 'n plan en hy het 'n lewegewende gees en Jesus Christus het aan die kruis dit verdien dat ek en jy kan deel word van God se plan. Om deel te wees van God se plan moet ons daar wees, daar waar die gees werk, beskikbaar wees vir die gees om my en jou te lei en te gebruik en dan moet ons wag. Wag op God. Fyn luister sodat ons die sagte influisteringe van sy gees weer kan hoor en leef soos wat hy wil hê. Ja, ons het dalk al na so baie stemme begin luister dat ons God se gees nie meer hoor nie. Maar nou het ons tyd om stil te raak en op God te wag. Selfs doodsbene by mekaar met vleis en senings in 'n vel om, moes wag op die woord van die profeet wat die gees beveel om te waai. Geliefdes, in lydingstyd het ons 'n tyd van selfondersoek, van omkeer en terugkeer. Luister na die Here terwyl ons self saam met hom hierdie pad loop. Ons is maar nog 2/3 op die pad na die Here se opstanding. Ons is nog sondaar mense op aarde, 'n klomp doodsbene, maar ons is pad na die lewe wat die Here gee, na Paasondag. Die Here kan homself nie weerhou om dit vir ons te sê nie, sodat ons Vrydag mense kan weet, ons en die Here is op pad na Paasondag. Net God kan dooie bene laat opstaan, vleis in 'n geraamte gee, sorg dat hulle op hulle eie bene kan staan. Maar meer, hy kan vir al asem in die dooie liggame plaas en lewe gee. Wanneer tye soos nou en destyds donker is, kan God sy plan nie vir homself hou nie. Daarom dat die Here vir Esegiël 600 jaar voor Paasondag 'n visioen gee, dat daar hoop is in hierdie goeie Vrydag wêreld. Hierdie groeie Vrydag wêreld is op pad na Paasondag. En ek en jy wat glo is op hierdie pad. Ons glo dat die Here iets gaan doen soos hy 20 eeue gelede reeds gedoen het. Die opstanding van Jesus Christus te midde van die lydingstyd is nie wensdenkery nie. Die Here kan geraamtes hanteer en weer aan hulle lewe gee. Een naweek 33 na Christus het hy Jesus Christus wat aan die kruis gesterf het in 'n graf in die tuin begrawe is, uit die dood laat opstaan. Die Here het opgestaan, die Here het waarlik opgestaan, kon die disippels juig. God het inderdaad 'n plan wat werk in Jesus Christus. As jy ongelukkig is met jou droë doodsbeenderige bestaan, kan jy nuwe lewe in Jesus Christus vind. Dit is God se plan wat hy al in Esegiël 37 vir ons gee. Dis die evangelie, die goeie nuus wat die wêreld in sy ellende moet hoor. En ek en jy mag nie stil bly nie. Ons moet die nuus uitdra so ver ons kan, selfs in hierdie grendeltyd. Dis geen geheim meer nie. Daar was nie net 'n houtkruis op Golgotha nie, maar 'n leë graf in die tuin. Die boom van die lewe, Jesus Christus, leef vir ewig. Om op God te vertrou is om vir die wêreld te sê, die Here Jesus is nie dood nie. COVID-19 gaan hom nie doodmaak nie. Vertrou die lewende Here, nie op jouself nie, maar op God wat die dooies opwek tot die lewe. Ek sluit met Karl Barth se boodskap die aand voor sy dood in 1968 aan sy goeie vriend Ternuisen oor die donker goeie Vrydag wêreld. Moenie jou oor laat hang nie. Nooit nie. Want daar word geregeer nie in Moskou, Washington of Peking,
maar daar wordt geregeerd en wel op aarde vanuit die hemel. Die Heere regeer en hy